Vertel my van Zan. Die Shimanzi Luiperd Mysterie Project, Pieter, het begin met die luiperd Zan. 10 jaar gelede. Vandaag is dit waar ons is, 35 luiperds verder. En waar het begin? Het hier op die plaas begin? En jy weet hoe dit gebeur? Het jylle mekaar raak geloop as het ware? Ons het om gevang, 10 jaar terug, in die oog vir mekaar gekyk en besef, hier is iets, ons moet hierdie mooi dier bewaar. En die familie het besluit, kom ons kom by mekaar en met passie moet ons hierdie dier oppas. En soos jy sê, een het later dan 2 geword en 3 en jy staan nou op 35, van waar af kom al die dieren? Baie van die dieren word gevang, baie van die dieren word van ander plase vir ons afgelaai, baie van die dieren word hier by ons self hanteer, wildbewaring bring vir ons dit, partij laat ons vry, partij kaller ons, sit ek GPS kaller om, en laat hom vry, dan kan ons volg waar hy gaan. Van die dieren is mak, en moet ons jou, van die dieren kan jy nie weer vry laat nie, en ja, het ons besluit om hulle story te vertel met mooie liekies, soos die Zan liekie. Ek moet vir jou sê, soos dat ek die liekie sing, en ek bietjie meer van die achtergrond verstaan, is die liekie net so baie meer na in die hart. Is dit wat jy al verwag het, dit so uitdraai? Nee, muziek het net die extra ding gebring om een stem vir die luiperds te wees, jy weet. Na jy die story geskryf het, en Magiel Roots vir ons die mooie lirieke skryf, en aan al die kunstenaars wat die fantastische stemme het, het het net die boodskap soveel sterker gebring. En die 3,5 minute is een krachtige manier om hierdie story van hierdie mooie katte te vertel. Nou, ek moes letterlijk op berge en in dale soek na Zan. Was dit ook die geval destijds, hoe jy maar moes soek? Op en af in hierdie berge, in die kloewe, in die water, in die sand, tussen die spinnekoppe en die slange deur. Bestaan was baie banger vir die slange as vir die luiperds. En die luiperds is een dier wat risiko vir my, so hulle probeer wegkom van jou af, maar as jy ma met kleinkies krijg, gaan jy moeilikheid krijg. En ja, dit was jare en jare, 25 jaar, wat is die plaas opbou, saam met die familie, saam met die kinders, en ons het die hele tyd passie. Dit is al wat ons moet drijf die hele tyd, ons moet hierdie dieren bewaar vir ons kinders.